Goeiedag en baie welkom by ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons het 3 weke gepraat oor die geveg vir ons gesinne. Die feit dat ons in 'n tyd leef wat ons sien al hoe meer gesinne opbreek. Al hoe meer kinders word groot met 'n pa en 'n ma by verskillende adresse. En ons word geroep om betrokke te raak in hierdie geveg. Ons lees 'n gedeelte saam in Lukas 10 vers 19. Maar ek het nog goeie nuus vir julle. Ek gee aan julle mag oor die duiwel en oor sy handlangers se terrein waar daar baie dinge is wat julle skade kan aandoen. Julle het nou mag oor al sy bose magte. Sy slange en skerpioene sal julle geen skade aandoen nie. Omdat julle in my glo, is julle nou sterker as al my vyande. Ons uitnodiging hierdie week was iets van ons moet betrokke raak in hierdie geveg. Ons kan so maklik agteroor sit en arms vou en sê, weet jy, daar's nie hoop nie, daar's nie 'n toekoms vir ons as gesin nie, maar daar is. Die Here het ons mag en autoriteit gegee oor die werke van die vyand en ons kan betrokke raak by hierdie geveg. En die beste manier is om te bid en te bid vir ons gesinne. En ek wil jou vandag uitnooi om, as jy vandag bid vir jou gesin en vir jou familie, om te bid dat die Here se wil sal geskied vir julle as gesin, in julle familie, dat sy wil sal geskied. Ons ken nie altyd die wil van die Here nie, maar ons weet dat die wil van die Here is die beste vir ons. En ek wil jou uitdaag vandag, wil jy nie vandag bid, Here, laat u wil geskied, nie net vir my nie, maar ook vir ons as 'n gesin. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die autoriteit wat ons het in die naam van Jesus, vir die mag wat U ons gegee het. En Here, dankie dat ons vandag kan bid ook dat U wil sal geskied in ons gesinne, ook in ons families. Dankie Here dat U ons bymekaar hou. Dankie dat U ons sterk maak in Jesus naam. Amen. Geniet die res van jou naweek en bly bid vir jou gesin. Ons sien mekaar weer. Totsiens.